ek pas glad nie aan in die stad nie. En ek het eerst besef laas jaar toe ek by Gameboys was, daai stilte, hoe ons een geword het met die natuur. En as ons vakanties gehad het en huis toe gegaan het, het ek mil geraak. Daai laaste week was dit, julle, dis tyd om terug te gaan plaas toe. En het is precies so ek hier voel, as ek naweek huis toe gaan en vir my familie gaan kuier, dan sê ek so, dit was genoeg. Een dag is genoeg in die stad. Na die kursus het dit totaal van, het was my December maand, Januari, 20 Februari het ek begin werk. So, maar December is uit, want ek het vakantie gevat. So dit was een maand en 20 dae om precies te wees en toe het ek werk gekry. En intussen in onderhoude, baie onderhoude en ek het werk gekry, maar ek het nie aanvaar nie. So hierdie was die werk, ek het keuses gehad op die einde van die dag en ek het gekyk waar gaan ek die gelukkigste wees, waar gaan dit my die meeste pas, en so het ek hierdie plek gekies op die einde van die dag. So ek is die wildsplaasbestuurder op die plaas, en assistent lodgebestuurder, so ek kry baie die gevoel van hoe die lodge ook nou werk, ek is nogal baie, vooral oor naweek is ek meer betrokke by die lodge, en dan is ek aangestel as die ranger van die plaas, en dit geniet ek verskrikkelijk baie, ek hou baie van die game drive, so dit is vir my gunsteling. So die week is ek uit op die plaas, en ek doen plaaswerk, en ek is saam met die werkers, en oor naweke doen ek lodge, en ek leer by my baas hoe werk al die lodge goedkies, stoktyks, en al die type van goed. So Gameboys het my rarig gehelp, al die kursusse wat ek by hulle gedoen het, is ek bezig om toe te pas. Ek gaan nou oor na die jagte toe, en ek gaan in beheer wees van die jagte ook. So dit is nou die vierde ding wat my rol is op die plaas. So ek het 'n wildsplaasbestuur kursus by Gameboys gedoen, en hier doen ek wildsplaasbestuur. Ek het 'n lodgebestuur kursus by Gameboys gedoen, en ek is 'n assistent lodgebestuurder. Ek kan al die goedjies doen wat ek geleer het. Ek het 'n PH kursus gedoen en ek gaan nou backup PH en ek gaan saam met die kliënte uitgaan op die jagte en ek is baie opgewonde vir dit. En dan laastens het ek ook 'n veldgids en 'n ranging kursus gedoen en dan is ek die ranger van die plaas. En so dit is lekker en alles wat ek geleer het is ek besig om toe te pas. As die jag nou begin, gaan ek my vleisverwerking kursus toepas en so alles val net so in. En onthou ek, wow, as ek hierdie nie by Gameboys geleer het nie. Soos wat ek goed gesien het op die plaas wat gebreek is, lyndrade wat gebreek is, pype wat gebars het by ons waterkrippe, het ek die werkers op gaan laai. En ek het saam met hulle dit gaan regmaak en ek het eintlik meer ingespring as wat hulle het. En soos wat ek my vaardighede gewys het, het hulle meer respek vir my begin kry. Hulle het gesien, o, hierdie 20-jarige meisie is nie net hier vir fyn goedertjies en sy weet nie waarvan sy praat nie. Sy werk saam met ons. As ons lyndrade oopsny en regmaak, spring ek en ek werk saam met hulle. En hulle was verbaas. Ek staan nou en ek verduidelik hulle hoe gaan ons nou hierdie pyp las. Ek sê vir hulle, ons gaan hierso afsaag en hierso afsaag. Ons nodig die twee klamps en ons nodig die lastik. Ek praat van die millimeters wat ons nodig het. Ons klas 3 pype en ek vertel hulle alles. En hulle staan en hulle kyk so vir my en hulle weet nie, soos hoe weet ek hierdie goeders. En so, soos wat tyd aangegaan het, het hulle soveel respect vir my en ek is op so 'n goeie voet af met almal van hulle. Ek doen die aankope van die plaas, so ook sê hulle vir my wat hulle nodig het. Ek het al die fittings geleer by Gameboys. So hulle sê vir my, Michaela, ek nodig dit en dit en dit, al is dit net vir 'n tuinslang. Ek weet nou wat dit is en sê ek, okay, my volgende stop is by Ubara of waar ook al en dan gaan ek dit aankoop. En ons werk lekker saam, ons het tyd vir lag, ons het tyd vir speel, ons het tyd vir grappe, maar ons het tyd om te raas en om ernstig te wees en om te sê, julle het nie julle werk gedoen nie. En dit het ek ook geleer hoe om werkers te hanteer. Ek het gesien by Gameboys personeel, hoe word hulle werkers hanteer. En ek oefen precies dieselfde hier so uit, precies. Hulle was vriendelik met hulle werkers, maar daar was ook streng, daar was ook routine, al die type van goed. As ek nie op die Gameboys kursus was nie, denk ek sou geensins enig iets op hierdie plaas reg gekry het nie. Ek kyk heeltemal anders, my visie op die plaas is totaal en al anders as wat het sou wees sonder daai kursus. Ek is ingesteld op fyner goedjies, op groot goeders, klein goedjies. En Gameboys se kursus het my totaal en al voorberei vir alles wat hierdie plaas bied. Ek het 'n incident by die werk gehad, ons chef het bedank, want nie bedankies, hy het weggeloop en ons het nie geweer daarvan nie. En ek staan daar en ek word so ijskoud en ek trek my sokkies op en ek sê vir myself, Michaela, jy het dit. Ek spring in daai voorskoot in en ek sê, okay, wat het Annabella jou geleer? Ek nommer 1, kry daai borde op die hot plates, want daai borde moet warm bedien word, want dan is alles lekker warm. Moenie nou die toast in gaan sit nie, want dit gaan koud bedien word, want ek het nou die ontbyt gedoen. So, toe speel Annabella se stem heeltyd in my kop af. Hoe versier ek die bord? Sy het altyd gesê, ek gaan plikke mint blaartjie, dit moet mooi lyk. En so het ek gou die bord versier en ek het geweet hoe om alles gaar te maak. En ek moes vir die gaste kos maak en dit het great uitgedraai, want is okay, want ek was voorbereid vir dit. Dit was nie iets wildsvreemd nie, want Gameboys het ons voorbereid en het vir ons gesê,
daar is een routine op een plaas, maar die routine kan so gebreek word, want daar gebeur heel tyd iets anders en jy moet voorbereid wees. Die oorskakeling vanaf hoërskool, jy was in een klein babbel, jy was so ingeprop in een sienswijze. En vanaf Gameboys het my sig net soveel meer oopgegaan oor wat in die lewe aangaan. Ek het daar ingekom, ag man jong, weet nie regtig wat om te verwag nie, ag kom ons doen hierdie. En ek het daar uitgestap van ek is gefokus, ek is gemotiveerd. Ek voel soos 'n volwasse vrou het ek daar uitgestap. Ek het nie gevoel soos my 18-jarige self toe ek daar begin het nie. Ek het daar uitgestap en gevoel, ek voel soos 'n volwasse mens. Ek voel ek kan hierdie lewe aanpak, ek voel ek kan 'n boer sê wat ek op sy plaas wil doen. Ek voel gemotiveerd en ek voel goed. En ek voel ek het gegroei in 'n volwassenheidsvlak in hierdie bedryf. Voel ek het grootliks gegroei in 'n volwassenheidsvlak en selfvertroue begin kry om situasies te hanteer. En ek dink my persoonlikheid het ook aangepas in die bedryf. My persoonlikheid het gegroei in die bedryf, want Gameboys het ons reg gemaak daarvoor. Hulle het ons soos groot mense gehanteer en so het ek ook 'n gevoel gekry van hoe ek gehanteer word buite. En ek het hier ingestap en het voel of nie asof ek nog steeds by Gameboys is nie, maar ek voel ek was nog heeltyd in die groot mens wêreld. Ek voel ek het nie nuut begin en dis die groot mens wêreld, dit is stresvol en alles nie. Ek voel ek het net aangegaan vanaf Gameboys oorgekom hiernatoe en dit voel asof ek net voorbereid was daarvoor. As jy droom het om in die natuur te bly, volg hom. Volg hom, sit alles in wat jy kan. Kyk waar jy kan uitkom, want dit is die beste plek om te wees. Dit is die beste plek om in vrede te wees en om saam met die natuur en een met die natuur te word. Byt vas en werk net hard en as jy klaar is met skool en jy weet nie waartoe om te gaan nie en jy's lief vir die natuur, gaan net Gameboys toe. Ek gaan nie dit of dat sê nie, gaan net Gameboys toe. Sit daai moeite in en as jy eers daar gaan wees, gaan jy sien dis nie moeite nie. Dit is alles, dit is pret, dit is hard werk, dit is alles in een. Dit is net 'n hele droom op sy eie vir 'n jaar. Dit is op hierdie stadium my gunsteling jaar van my hele lewe wat ek nog gehad het. En as dit van my afgehang het, was ek vir die volgende 20 jaar 'n student by Gameboys. Vat daai stap in jou lewe, vat daai nuwe hoofstuk na skool en pak hom ten volle aan, jy gaan nie spyt wees nie.